Bedieningsarea nummer 2 is profeties. Is profeties. En hier moet ek nou baie versigtig loop, en ek moet baie versigtig verduidelik, want ek denk in baie kerke word hierdie bediening heeltemal misbruik. Misbruik. En julle, ek moet vir julle sê, ek is baie lief vir my vrou. Ek, weet julle, ek denk nie noodwendig, dat is een pot vir een deksel nie. Maar die Here het vir my een mooi deksel gekry. Ek is so dankbaar vir die vrou. Maar ek het onthou, ek was in my eerste jaar, toe kom een meisie na my toe, en sy sê toe vir my, haar predikant het een profesie oor haar leven uitgespreek, ek gaan met haar trou. Ek het angstig geraak, en toe herinner ek myself, ek glo nie dis hoe profesie werk nie, en ek het gehardloop. So wees maar versigtig vir mense wat sê, hulle is profete. So profeties is woordbediening en prediking. Ek gaan nou bietjie meer daaroor sê. 1 Korintiërs 14 vers 3 tot 4 sê, iemand wat profeteer, rig om tot die mense en praat woorde wat geestelik opbou en bemoedig en vertroos. Die een wat profeteer, bou die gemeente op. Nou, daar is baie te sê daaroor. Ek wil net elke keer so inbring hoe Jesus ook betrek was daarby. Nou, Jesus is baie meer as 'n profeet. En jy gaan nou sien hoekom hy ook 'n profeet was, maar Jesus was nie net 'n profeet nie. Jesus is die seun van God. Maar sy bediening was ook dit van profesie. En jy gaan nou sien hoekom ek so sê. In Johannes 7 vers 40 kon jy sien, dit is een van omtrent 6 of 7 verse wat hierdie as 'n refrein voorkom in Johannes en Lukas. Party van die mense wat hierdie woorde gehoor het, dis wat Jesus gepraat het, het gesê, hy is werklik 'n profeet, en jou Bybel daar maak dit 'n hoofletter P, wat die ander profete nie is nie, om te wys, hier is 'n spesiale profeet. So, okay, profetes, dis die Griekse woord, profetes, wat beteken dit? Beteken maar net 'n geïnspireerde woord van God, dis al wat dit beteken, is niks snaaks nie, ek dink baie, vir baie lang het mense gedink, 'n profesie is 'n toekomsvoorspelling, 'n profesie is nooit 'n toekomsvoorspelling nie, dis altyd 'n woord van God, as die woord van God 'n toekomsvoorspelling is, dan is dit toevallig so, maar dit is nie 'n toekomsvoorspelling per se nie, maak het sin, so ek wil jy moet hierdie ding begryp, dat 'n profesie is al wat het is, dis iets wat geïnspireer is deur die Heilige Gees, deur God, dis sy woord wat uitgaan. Ok, het julle dit? So of het nou 'n toekomsvoorspelling is of nie, dit is wat het is, dis geïnspireer deur die Here. Nou ok, julle moet verstaan, dat die Bybel wat jy nou in jou hand het, het eers baie later gekom, ek gaan nou daar uitbrei. En toe Paulus geskryf het vir die Efesiërs, vir die Korinte, en Johannes geskryf het in sy evangelie, was daar nog nie Bybels nie. Soos in, rarig, nou wat het hulle gelees? Dis die probleem. So die vroeë kerk het baie, baie gesteun op profesie. Kom, ons gaan net gou weer terug na die Bybel toe. Die Nuwe Testament, soos wat jy dit vandag het, is eers 393 na Christus by die vergadering van Hippo. Ek weet nie wat die Afrikaans is nie, ek wil nie sê Sequoia nie, want dit klink verkeerd. Maar was by die vergadering van Hippo, was het saamgestel, en hulle het besluit, dit gaan die Nuwe Testamentiese kanon wees. Nou die Ou Testamentiese kanon was baie vroeg vastgestel, so die kerk het geredelik toegang gehad tot die Ou Testament, maar julle moet verstaan, daar was nie afrolmasjiene daai tyd nie. Daar was nie printers nie. Ek kon nie jou PDF by jou kopie en sê, nou het ek ook 'n Bybel nie. Meeste van julle het die Bybel op julle fone en julle lees die Bybel, is wonderlik. Nee, maar hulle het dit nie gehad nie. As jy 'n Bybel wou gehad het, moes jy wat? Die moes dit oorskryf. Jy moes, hoorie, kan ek jou Bybel leen en dit oorskryf? En dit was nie Bybel nie, dit was fragmente. Onthou, as Paulus skryf vir die Efesiërs, dan beland daai brief by die Efesiërs. En dan moes dit van daar af versprei geword het. Paulus het nie geskryf en gesê, kom ons skryf nog 'n Bybelboek, Efesiërs nie. Dit was nie wat in sy gedagtes was nie. Hy het vir die Efesiërs 'n brief geskryf en gesê, hey, ruk julle reg, manne. As julle kom, kom net by. Ok, so, en die eerste Bybel, die Gutenberg Bybel, is in Duitsland gedruk in 1455. So die Bybel wat jy in jou hand vandag het, die eerste gedrukte Bybel, wat toe nog nie eens 'n massaproduksie was nie, toe is die eerste Bybel gedruk, is 1455. So jy moet verstaan, die toegang wat ons het tot die woord van God, so vrylik, is 'n fenomenale gebeurtenis, wat tot 1455 nie gebeur het nie. So, die gawe van profesie, was 'n baie belangrike gawe. Mense het swaar gesteun daarop en dit was 'n belangrike gawe want anders sou hulle nie toegang gehad het tot die woord van die Here nie. Maak dit sin vir julle? Nou, miskien kan ek dit sê in 'n moderne tyd, want ons kom nou hiernatoe, want jy het die Bybel
En ek en jy, ons is in die meer konservatiewe kerke, ek glo, en jy behoor dit ook te glo, dat die Bybel is die woord van God. Dit bevat nie die woord van God nie, dit is die woorde oor God nie, dit is die woord van God. Dankie vir die amen daar achter, Kenny. Dit is die woord van God. En as dit die woord van God is en is geïnspireerd, dan kwalificeer dit as profesie. So wil jy profesie hê, maak jou Bybel open lees. Maak jou Bybel open lees, dis daar, dis joune. En baie kerke glo, baie mense glo die gawe van profesie het opgehou. Ek kan nie so ver gaan nie. Ek kan nie so ver gaan nie, want as mense 1 Korintiërs 12 tot 14 aanhaal en sê 13 sê die gawe van profesie en tale en al die goed gaan ophou, dan is ek bevrees, ons moet klaar in die hemel wees, want saam met dit gaan het, ons kyk nou in 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles ten volle ken, en daai eendag verwys na die wederkoms. En ons, die wederkoms het nog nie plaasgevind nie. Niels, waar is jy? Die wederkoms het nog nie plaasgevind nie. En so, okay, hoe lyk profesie vandag? Wel, nommer 1, ek dink vandag kry mense spontane woord van die Here wat hy op sy hart voel hy moet met iemand deel. Wie van julle het al daai belewenis gehad? Jy het stilte tyd gehad en jy kry 'n woord in jou hart en jy voel, "Jene, maar hierdie ding brand my, ek moet dit met daai persoon gaan deel." Het jy dit al gedoen? OK? So hier's raad vir jou. Want dit kan wees dat jy die gawe van profesie het. En jy weet dit nie, jy voel net hierdie brandende gevoel nie, almal kry dit nie, en jy, as jy dit nie kry nie, dan is dit nie omdat jy geestelik onvolwasse is nie, dis het jy het nie die gawe nie, en dis ok, maar hier's raad wat ek vir jou het, wees baie versigtig, om vir iemand te gaan sê, die Here het vir my gesê, om vir jou te sê, jy gaan baie maklik met jou voet in jou mond eindig, ok, Ek sou liever sê, weet jy wat doen jy? As jy 'n brandende gevoel op jou hart het om 'n woord met iemand te gaan deel, gaan deel dit net. Die Heilige Gees sal dit in daardie ou aanwakker en sal dit in hom wakker maak. Jy het glad nie nodig om gesag aan God se woord te gee nie. As dit nie jou woord, as dit jou woord is, sal dit verbygaan. As dit God se woord is, dan sal die Heilige Gees dit bevestig. Wie van julle onthou die kruisieveldtog? Onthou julle nog die kruisieveldtog? Ons moet dit weer doen eendag. Nou die van julle wat nie is, wag, steek gou weer op die hande. Wie van julle was al ooit by 'n kruisieveldtog? Wil net kyk. So die res van julle is almal nie. Wow. Okay, so die kruisieveldtog, hoe dit ontstaan het in 2010 kom 'n ou na my toe en hy kom sê vir my, ek het 'n droom gehad, ons loop in die straat en deel kruisies uit. Dis al wat hy vir my sê. En in my hart weet ek, hierdie is van die Here af. En ons begin het doen. En het was 'n groot sukses. Ons kerk het gegroei as gevolg van dit. Omdat die Here hierdie aan hom gewys het om dit met my te deel. Maar hy het baie genade gehad. Hy het nie na my toe gekom en gesê, die Here sê vir my om vir jou te sê nie. As mense so met my begin praat, daar het ek weg hoor. Want eerstens is heeltemal te manipulerend. Nou skielik, weet as ek nou nie doen wat jy sê nie, dan het ek nou nie na die Here geluister nie. Maar weet julle, meeste van die profesieë wat ek al gehoor het, was regtig nie van die Here af nie. So wees versigtig wanneer dit daarby kom. Deel die woord wat op jou hart is, maar laat die Heilige Gees dit bekragtig. Moenie jy dit bekragtig nie. OK, so dis 'n spontane woord, maar die res van dit is in die prediking van die woord van die Here. En jy moet weet, as jy 'n woord van bemoediging deel, onthou jy ons nou gesê profesie is vir bemoediging, nê? As jy 'n vers deel met iemand, soos Martha wat jy doen op Facebook wanneer jy die woord deel, dit is alles in daai kategorie van bediening van profesie is, om die woord van die Here. Onthou, 'n profesie is net 'n geïnspireerde woord van die Here. Dis al wat dit is. Moet dit nie iets maak wat dit nie is nie. Dis net 'n geïnspireerde woord. As jy vir iemand 'n vers, dan is jy klaar besig met die gawe van profesie. Maak dit sin vir julle? So, dis eintlik baie eenvoudig. Ons hoef dit nie so gecompliseerd te maak nie.